Luister wat sê die woord van die Here vir ons. In 1 Korintiërs 15, vers 21. Want aangesien die dood deur 'n mens gekom het, kom die opstanding van die dooies ook deur 'n mens. Hoe duideliker kan ek dit nog stel? As jy geluister het na nommer 3, dan weet jy presies wat hierdie vers sê. Hy sê die dood het deur een mens gekom en dis Adam. Maar terselfdertyd sê hy daar 'n tweede dood ook gekom. Is dit aardig nie? Daar is 2 dode, maar 1 lewe. Die eerste dood wat plaasgevind het, was die saad van Adam. So die eerste dood was die saad van Adam. Kom ons kyk 'n bietjie wat het gebeur met Adam. Toe Adam gesterf het, het hy gesterf omdat hy die doodslewe van Satan ontvang het en dood verklaar was deur God. Met ander woorde, as ons kyk die Bybel sê vir ons dat Adam en sy vrou was naak en onbeskaamd gewees. Hulle was kaal. Wat beteken daai hulle was kaal gewees? Eenvoudig, hulle het nie sonde gehad nie, hulle was rein en hulle was heilig gewees en hulle het geleef in die sosiale kohesie en die sosiale kultuur van die Vader God homself. Hulle was gevoer in 'n sielsvlak met die sielslewe van God. Maar hy het 'n keuse in daai sielslewe gestel en ons ken die storie. Adam het die verkeerde besluit geneem en het gesterf. Dit was die eerste dood van die mensdom. Toe Adam gesondig het, toe word ons nie meer na die beeld en die gelykenis van God gebore nie. Toe word elke mens na Adam in die beeld en die gelykenis van Satan gebore. Gaan lees dit in Efesiërs 2 vers 1 tot 20 of 1 tot 15. Gaan lees dit, is daar, ek het nie nou tyd nie. Ons het geword kinders en seuns van Satan met 'n doodslewe. Dit was 'n lewe wat begin met 'n afdraande spiraal. Toe jy gebore was, toe begin jy sterf. En dan kom jy tot 'n dood, 'n biologiese dood. En dan, as jy ongered is, dan gaan jy in die ewige dood en daar is niks nie. Daai ewige dood is dood vir God vir altyd. Jy gaan bewus wees van dit, maar jy gaan in 'n martelende, ewige doodsbewustheid wees, met spyt dat jy nooit Christus aangeneem het nie. Jy sien, so die mens word gebore uit Adam se saad en hy sterf. En as hy ongered sterf, as jy daar 'n lyn trek en hy gaan onderlyn, dan gaan hy in die dode ryk en hy is steeds dood vir God. Hy gaan God net een keer sien na dit en dit is wanneer hy sy oordeel vir sy sonde gaan kry en in die hel gegooi gaan word. Maar Jesus sê, daarom het hy 'n tweede dood vir ons gegee. Wat is daai tweede dood? Dit is, ek is gekruisig saam met Christus. Daai is die belangrike dood. En weet jy, die wonderlike ding is, van hierdie dood wat ek gesterf het in Christus, Jesus dierbare,
Jy moet verstaan, dat hierdie dood kom op 'n punt in die kruis, waar ek sterf, maar na daai, gaan ek in die lewe in. Sien jy, as ongeredde gaan jy in die doderyk in, kyk, in die doderyk in, maar as geredde, as jy sterf by daai kruis, dan gaan jy in 'n lewe in. Die lewe van Christus. Daarom sê Paulus vir ons hierso, want aangesien die dood deur 'n mens gekom het, kom die opstanding van die dood ook deur 'n mens. Die mens, Jesus Christus. O, kan jy dit sien? Die Here wil hê dat ons kom op daai dood van die kruis. Want daai is 'n dood wat God vir ons bestem het. Hy sê in Hebreërs, dis vir die mens bestem om eenmaal te sterwe en ekskuus tog. En daarna kom die oordeel. Kyk wat sê die Bybel in Hebreërs 9 vers 27. Ja, maar ek is nou 'n bietjie hees, want ek is nou al 'n hele ruk besig wat ek besig is om te praat, so ek is 'n bietjie hees, so jammer vir die hoesbuie tussenin. Hy sê, en net soos dit bestem is vir die mense om slegs eenmaal te sterf, en daarna kom die oordeel. Dis 'n vreeslike gelaaide vers daai. En hy sluit so in met die kruis. Jy sien, man, die dood het deur die een mens gekom, maar die opstanding deur die ander mens. Maar luister, die eerste dood, soos ek gesê het gekom deur Adam, totdat jy in konflik gekom het met die kruis. En toe kom jou eerste en jou enigste dood, wat Adam verwyder en vernietig. Hoor wat ek vir jou sê. Toe jy op die kruis kom, en jy sterf op daardie kruis, toe is dit die een en die enigste dood wat God bepaal het vir jou om te sterf, want in daai dood op die kruis was Satan en Adam in jou ter dood veroordeel, uitgewis en uitgeroei. Jou oordeel vir jou sonde het gekom in Christus Jesus. Paulus sê vir ons, hy sê vir ons, ons gaan nie saam met die wêreld geoordeel word nie. Daarom oordeel ons onder mekaar as die gemeente, want ons gaan engele oordeel. Engele beteken leraars, as ook die gevalle engele. Hy sê ons moet onder mekaar oordeel, sodat ons nie onder God se oordeel val nie. En jy kan slegs oordeel as jy kom uit die lewe van Christus uit. Want dan kyk jy met die verlossende oë en die verlossende gees en die verlossende lewe van Christus, en jy beoordeel wat is nie in lyn met hom nie, en jy sorteer dit daar en dan uit, en jy bely jou sonde, want hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons te reinig van alle ongeregtigheid. Maar daar is net een dood vir die sonde natuur, wat deur een mens kom, en dit is Christus Jesus. Want in Christus Jesus kom die finale en die een keer dood, en jy sterf heens Adam, heens die sonde natuur, heens die sonde, heens ongeregtigheid, en jy word geheilig, jy word geoordeel in daai dood. En dan sê hy,
so kom die opstanding van die dooies ook deur 'n mens. O, prys die Here. Net nie alleen vat Christus ons sondes in hom in en neem ons in hom nie, maar hy vat ons kruis toe, en is dit nie genoeg nie, word ons in hom en in sy dood veroordeel ter dood, en word Adam en sy natuur en alles uitgewis, en vat hy ons in die opstanding van homself in, en hy gee vir ons sy God lewe. Kan jy jou net indink? Hy sê jy sterf eenmaal, maar nou kom die opstanding deur my, die opgestaande en hemelbevare Christus Jesus in my. Nie Jesus van Nasaret wat nog kruis toe moet gaan nie. Jy sien, dit is die probleem. Omdat ons nog nie besef dat die dood het deur Jesus Christus plaasgevind en Adam is deur Jesus Christus vernietig nie, word ons al ewiglik gemanipuleer en getuister deur die kerk met die sonde van Adam en die ongeregtigheid en die onwaardigheid voor God. Want daar is nie 'n lering wat uit Paulus se lering uitkom vir jou sê, jou sondes is vergewe en gewas en gereinig en jy is geheilig, geheel en al, 'n kind van God, nie 'n disipel van Jesus nie, 'n kind van God deur die seunskap van Christus, en dus het jy God se lewe in jou en niks, maar niks te doen met Adam en jou verlede of Jesus van Nasaret nie. Julle word silisties deur die kerk en deur die predikante vasgehou en gemanipuleer en geboelie en geabuse deur die kerk en van die kansels af, want hulle vat 'n mengsel, 'n vervloekte mengelmoes van Adam se sonde, Abraham se geloftes, die wet van Moses, die koms van Jesus en die kruisiging van Jesus, en hulle gooi dit deurmekaar en hulle kry een of ander bose ding wat hulle Jesus noem en sê dit is wat jy moet doen, want jy moet tekens en wonderwerke en dit en dan word daar soveel dinge aan Jesus bygevoeg. Hulle vat jou nie na die opstanding van Christus, die omruiling van nature, die nuwe gees en die nuwe lewe nie. Luister, wat sê die woord van die Here, Galasiërs 4:6, God stuur die gees van sy seun Christus Jesus in ons harte uit en hy, Jesus, roep Abba Vader. Die opstanding het gekom deur 'n mens, Jesus Christus. 'n volkome breek met alles van die Ou Testament en alles van Jesus van Nasaret. Jy kan nie Christus wat opgestaan het uit die dood weer afmarginaliseer na 'n wesenlike Jesus van Nasaret van tekens en wonderwerke, doop en disipelskap nie. Nee. Dis die Christus wat lewe. Die Christus wat opgestaan het en wat in jou kom inwoon het en vir jou 'n omruiling van nature teweeggebring het. Ek sluit af. Paulus sê, maar nou Christus is opgewek uit die dood uit, die eersteling van die ontslapenis. Want aangesien die dood deur 'n mens gekom het, kom die opstanding van die dooies ook deur 'n mens. Want soos almal deur Adam sterf, so sal almal in Christus
lewend gemaak word. Dit vir volgende keer. Like en subscribe en stuur aan. God bless. Totsiens.